Nou ons is terug by Matteus 6 waar Jesus oor die sorges van die lewe, die uitdagings van die lewe gepraat het en hoe hy dan op die ou ende 'n fenominale beginsel gegee het waar volgens ons kan stap om net meer in vreugde te kan stap en dit beter te kan hanteer. Nou as hy gepraat het van die sorges van die lewe, dan glo ek dit is op 'n basiese vlak dieselfde goed waarmee mense vandag nog sukkel. Maar ek wil sê, in my opinie is dat ons sit vandag met baie meer uitdagings omdat daar so baie nuwe dinge ontwikkel is, tegnologie, en ek wil vandag vir jou sê, die druk op mense om aanvaar te word buite is so groot. Die druk om sukses te behaal is so groot, né? En dis hoekom daar baie meer stres is, baie meer verslawings is, want mense kan nie cope met al hierdie druk nie. En dit is ongelukkig die waarheid. En dis hoekom ek jou wil sê, die beginsel, die oplossing bly dieselfde. En ons gaan nou môre verder daarna kyk, mits ons desperaat is om daarin te stap.